1 Korintiërs 9 vers 24, net so 'n bietjie aan. Weet julle nie dat die wat op die baan hardloop, wel allemaal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie, hardloop so, dat julle dit seker kan behaal. Nou, atletiek, wie wil dit nog nie gedoen het, nie het dit al gesien, daar is 'n baan, en as hy moet 'n geweer, en hy trek die skoot, en dan gaan die man, en dan hardloop jy, en iemand gaan die prys kry. Nou skryf Paulus vir die Korintiërs, en hy sê, manne, julle moet nie slap wees nie, hierdie is 'n wedloop. Hardloop so dat jy seker is, jy gaan die prys behaal. Vers 25, en elkeen wat aan die wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. Gaan nou weer lees, kyk wat staan vers 25, en elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, ons hele lewe is 'n wedstryd. Hy het nou net gesê, dit is soos die atleet, maar ons is in daai wedstryd. Onthou hom in alles. Wat beteken dit? Nie onthou soos geheue nie. Weerhou om nie deel te neem nie. As jy vir 'n atleet sê, kom ons gaan doen dit en dit en dit, dan sê, ooh, nee, ek kan nie meng in my oefenprogram en ek gaan ekstra gewig aan sit en dit gaan my onvaks maak, ek kan dit nie doen nie. Ek los dit. So hy onthou hom. Hy doen dit nie. Nou sê Paulus vir ons, julle is besig om deel te neem aan hierdie ewige wedloop. Onthou jou aan sekere dinge. Want hierdie ouens doen dit vir 'n tydelike beloning. Hy gaan 'n beker kry, of 'n diploma, of dalk geld of iets. Hy sê, my hele is besig met 'n ewige wedloop. Ek gaan weer vers 25 lees. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle, die ouens die tydelik is, nogal om 'n verwelklike krans te ontvang. Maar ons, 'n onverwelklike. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. So jy het jou doel. Jy gaan sit en dink, waarmee is ek besig? Waar hou hierdie ding op? Wat wil ek bereik? En jy maak het vas. Jy moet weet waar is jou pad heen. Jy slaan soos iemand wat 'n doel het. Jy weet waarmee jy slaan. Jy is nie soos 'n ou wat nie donker is en jy slaan die wêreld vol nie. Jy weet waarmee jy slaan. Jy mik mooi. Vers 26. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. As jy onseker is, vind uit. Die skrif verklaar homself. Dit is nie 'n geheim nie, maar dit is 'n geheim vir die wêreld. Maar as jy in Messia is, hy openbaar homself aan jou. Vind uit, maak seker. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. Ek het my teiken geïdentifiseer. Ek mik vol en ek slaan vol. En dit is ons houding. Romeine 8 vers 5. Ek hoor hierdie dinge, maar hoe gaan ek dit regkry? Romeine 8. Hy sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Nou, hoeveelste keer is dit nou vanmôre wat ons uit dieselfde Bybel uit lees op 'n ander plek wat hy dieselfde ding sê? As gees en as vlees. Nou sê hy die wat. Wat beteken die wat? Want die wat beteken party gaan so wees, en party gaan anders wees. Nou weer kyk, waar staan jy? Wat een is jy? Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Wat bedink jy? Wat gaan deur jou gedagtes? Is jy in jou bed lê en jou lig is klaar af en jy slaap nog nie? Wat is in jou gedagtes? Vleeslike dinge of geestelike dinge? En nou dink jy, ek wil nie hel toe gaan nie, nou bedink jy geestelike dinge. Dis nie regte manier nie. Wat kom natuurlik na jou toe? Geestelike dinge of vleeslike dinge? Wat bepaal dit? Dit bepaal wat jy is. As jy 'n vleesmens is, gaan vleeslike dinge by jou opkom. Jy gaan vleeslike dinge bedink, en wat is vleeslik? Vleeslik beteken nie sonde nie. Vleeslik beteken die sienlike dinge. So die dinge rondom jou, dis wat jy bedink. Bedink nou mooi, wat bedink jy? Of bedink jy geestelike dinge? Vers 5 weer, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Wat die vlees bedink, is die dood. Maar wat die gees bedink, is lewe en vrede. Kyk nou mooi na vers 6. Hy sê, want wat die vlees bedink, wat is die vlees? Dis my natuurlike mens, dis my natuurlike behoeftes, my gewoontes, dit wat ek wil hê. Dit wat hy bedink, is die dood. So jou vleese gedagtes het geen lewe in nie, het die dood. En die uiteinde, die doel is die dood. Niks is die dood. Maar, die B-gedeelte, maar wat die gees bedink, sien die gees is met hoofletter? So die gees is binne in jou, en die gees begin dink. Jou vlees dink, vleeslike dinge, en die gees van die Almagtige kom bly binne in jou, en hy begin dink,
saam met jou gees, en wat bedink hy? Geestelike dinge, ewige dinge, en nou moet ek getuig, dat van die jongste jeug vanoggend hierso, het ek gehoor, geestdinge praat oor die naweek, groot geestdinge, oor die hart van die Almagtige, die gedagtes van die Almagtige, die oorsprong van die Almagtige, het is geestdinge, en dit is wonderlik, dit is die kleinkinderkies, maar dit is nie die skrif ook aan hulle behoort die koninkryk, hulle moet vasthou, en sê, dit is wat ek is, dit is wat ek wil hê, ek gaan geen ander pad nie, ons wil dit nie doen nie, ons moet gaan soek na dit, ons wil dit verloor, en ons moet die geest van die Almagtige in ons kry, so dat ons geestdinge kan bedink, want as ek hom nie in my het nie, my vlees, my natuurlijke mens, kan ek nie doen nie, jy kan jouself vertel, jy doen dit, maar jy gaan besig wees met geskiedenis, en jy gaan versies leer, en blablabla, bla, bla. Maar jy gaan nooit kom by die geestelike dinge nie, en dit is die Almagtige. Ons was by vers 6, vers 7, omdat wat die vlees bedink, vijandskap is teen God, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie, en die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie, as jy nie vlees is, kan jy hoe hard probeer, jy gaan God nie behaag nie, vers 9, Hele is echter nie in die vlees nie, maar in die gees, as, sien julle dit, is omkring in my Bybel, omkring in jou Bybel, want ons besluit sommer ons is in die gees, hier is een as, namelijk die gees van God in julle woord, maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie, so jy met die gees van die Almagtige in jou kry, wat is die gees van die Almagtige? Is dit nog een God? Nee, maar daar is net een, hy sê vir Moses, ek is wat ek is, ek is een, en buiten my is daar niemand nie, so wanneer ek lees van die Messia, en ek sien die engele kniel voor hom neer en dan bid hom, en ek sien die mense aan bid hom, wat beteken dit? Dit is dieselfde God, daar is een God, en nou praat hy van die gees met die hoofletter, wat ook God is, en wie is dit? Vader, daar is net een God, maar sy gees kom bly binnen in my, en sonder sy gees kan ek het nie doen nie, so die as, as ek die as in my lewe wil laat realiseer, is die voorwaarde die gees. Vers 10, maar as Christus in julle is, dan, wanneer? As, dan wat? Dan is die lichaam dood vanweer die sonde, maar die gees is lewe vanweer die gerechtigheid. So my vlees en sy begeerte sterf, wanneer? As Christus binnen in my is. So hier is nie my eie poging nie, ek gaan dit nooit reg kry nie. Ek gaan dit net reg kry in die gerechtigheid van Messia, bedoelende hy kom woon in my, en hy kom verander my hart, en my hart is die oorsprong van my lewe, dis waaruit ek lewe, so ek het altyd uit die verdorwe harde hardheid gelewe, en selfsugtig gewees, vir my, ekke, en hy kom en hy verander my harde hart, in een sagte hart, so die as is, as hy dit doen, of ek kan dit mimiek, ek kan dit namaak, ek besluit nie, hierdie geeststory is nie vir my nie, weet ek is daar my man, manne is nie so nie, en ek gaan het self reg kry, en ek mimiek al hierdie dinge, ek gaan kyk in die Bybel sê, jy moet dit, en jy moet dit, en jy moet dit, en ek begin dit doen, en jy moet nie dit nie, en jy moet nie dit nie, en jy moet nie dit nie, en ek begin dit nie doen nie, en ek hoor, rook is nie so goed nie, en ek hou op daarmee, en ek drink nie meer melk nie, en ek vou nie meer tissues nie, en ek maak myself so baie reels, en nou is ek besig om God te probeer behaag, uit die vlees uit, hierdie skrif sê, jy kan het nie reg kry, jy gaan het nie recht kry, jy het bonatuurlijke kracht nodig in jou leven. Nou, waar was ons? Ek denk ons was by vers 11. 12 sê, daarom dan broers, is ons skuldenaars nie van die vlees, om na die vlees te leven nie, want as jylle na die vlees leven, sal jylle sterwe, maar as jylle die gees, die werke van die lichaam doodmaak, sal jylle leven. Wat is die einddoel van my leven? Wat wil ek bereik? Wil ek leven, of wil ek sterwe? Is dit een moeilike besluit? Wie wil sterwe? Wie sê nie, ek wil eerder sterwe? Ek wil eerder verlore gaan. Nou, die mens lewe nie. Hy bestaan nie. So nou sien ek, ek wil lewe, maar daar is een voorwaarde aan. Dit is nie net een kies en ek merk blokkie en ek skryf my naam op die lys en daar is ek nie. Daar is een as en een ondat. En vers 13 sê, want as jylle na die vlees lewe, sal jylle sterwe. So as jy jou lewe beplan, volgens jou vleeslike begeertes, ek gaan my talente aanwend terwille vir myself, die doel van my lewe is om my talente uit te lewe. Dan gaan jy sterwe.
Maar as julle die gees, die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. So as ek my talente gaan gebruik vir die koninkryk, as ek my talente gaan gebruik om my vlees dood te maak, om seker te maak, hy staan nie die graf uit op nie, en die gees bly binne my, dan sal julle lewe. Dis my twee opsies, en dis redelik eenvoudig.